my bro. Jy so hard die wat van die mense hier langs aan my bro. Da. Da. Wie leert jy nie, ek is wakker, wat jy so vroeg verloot. Hoi, maak oop of ek trap die deur af. Ja, maak oop sy of ek trap die deur nou af. Benji, die is die mense en wat soek hulle? Toe, Harnie, gaan dit nou uitsort. Ghetto Films.